Ons gaan kyk na die effek op die rand-dollar wisselkoers van de toename van Suid-Afrikaanse toeriste na Amerika. Nou goed, ons werk met die buitenlandse valutemark, rand-dollar, hoeveelheid dollar op die horizontale as, die vraag en die aanbod van dollar, en ons het ons evenwigs rand-dollar prijs, sê maar 8 rand teenoor die dollar. Nou is daar een toename van Suid-Afrikaanse toeriste na Amerika. Die vraag is, gaan dit die vraag na dollar of die aanbod van dollar beïnvloed? Denk so bietjie. As jy as een Suid-Afrikaner na Amerika toe gaan, dan gaan jy met rand in jou sak, maar jy moet een dollar betaal vir jou huisvesting en vir wat jy eet en so aan. So voordat jy kan betaal, moet jy eers jou rand ruil vir dollar. So jy het een vraag na dollar. Jy wil dollar hê, sodat jy jou huisvesting kan betaal. Jy het een vraag na dollar. So die vraag na dollar word beïnvloed. Meer Suid-Afrikaners gaan na Amerika, so die vraag na dollar gaan vermeerder. En dit word voorgestel deur een regswaartse verskuiwing van die vraagkromme. En hoe beïnvloed dit die ewigsprys? Ja, ons sien die rand-dollar wisselkoers, die prys van dollar, styg sê maar na 9 rand teenoor die dollar. Ons moet meer betaal vir die dollar, so die koopkrag van die rand is minder waard, so ons kan ook sê die rand het gedeprecieer teenoor die dollar, en dan weet julle al, as die rand deprecieer, sal om te sê dat die dollar geapprecieer het teenoor die rand.